Dis Woensdagoggend en tyd vir Good Morning Angels op Jacaranda 94.2. Vanoggend gaan ons besoek aflê in Witbank, spesifiek by Kabothuis. Dis 'n huis vir veilige bewaring waar babatjies van die ouderdomme van pasgebore tot 18 maande gehou word. En ons praat met Talita Brits. Dag, goeiemôre. Hoe gereeld gebeur dit nou op 'n weeklikse basis dat jy nou nuwe babatjies kry wat iemand net iewers gelos het? Weet jy dan, dit gebeur dan nie, of kyk, jy kry, dit hang maar af, jong, dit is hier oor Kerstyd ongelukkig kry ons baie keer baie babas in een maand, baie keer tot 5, 6 babas. En dit gebeur dan nie noodwendig altyd op 'n weeklikse basis nie. Vandat ons oopgemaak het nou so 2,5 jaar terug hier in Witbank, het ons al so by die 40 babatjies al versorg al en huidiglik nog steeds, wat in en uit ons huis gekom het, wat ons dan weer veilig in pleegsorg kon plaas of wat vir aanneming gegaan het. Hoor jy, sê gou vir my, ons hoor nou die storie van die babatjies wat so gelos word by die hospitaal. Hoe gereeld gebeur dit? Want dis seker net in julle area in Witbank, né? Nee? Ja, weet jy, nie net in Witbank nie. Ons het al babatjies van oogies af ook gekry, maar weet jy wat, dit is ongelukkig nie net babas wat in hospitale gelaat word nie. Dit is babas wat geabused en geabandoned is ook. So dit is babatjies wat uit hulle huise uit verwyder word, of wat ons al gevalle gehad waar die mamma die babatjie net in die taxi rank se badkamers gelos het en dan kom iemand op die kind af en dan uiteindelik eindig daai kind gelukkig daarom by ons, dan kan ons daai kind versorg tot en met die kind in die pleegsorgsisteem beland, of baie van die kinders gaan ook vir aanneming. So nou, hoeveel babas kyk julle gemiddeld op 'n slag? Op hierdie stadium, volgens wet mag ons net 6 babas ter eniger tyd huisves. Ons is wel in die proses, hopelik gaan dit nog nie langer as 2-3 maande vat nie, wat ons tot op 12 babas kan akkommodeer op enige gegewe tyd. Maar volgens wet, omdat ons 'n plek van veiligheid is, mag ons nie meer as 6 op hierdie stadium hê nie. En wie betaal nou hiervoor? Jong, dit is nou waar die catch is. Dit is 'n nie winsgewende organisasie, so ons is regtig afhanklik van skenkers en donateurs uit die gemeenskap en ja, dit is ongelukkig waar die geld vandaan kom. Die staat subsidie is 'n minimale bedrag, dit dek nie eers een kind se melk vir 'n maand nie. So ja, dit is altyd 'n krisis. Van ons oopgemaak het, is dit maar 'n krisis. Ons probeer maar fondsinsamelings geleenthede loods. Ons het al een of twee keer 'n golfdag gehad en hier en daar ietsie geprobeer om maar geld in te samel, maar dit is maar 'n taai ene daai. Nou, 'n babatjie is 'n duur storie. Ek weet met die doeke en die melk en die medisyne en al die goedjies wat hulle nodig het. En iemand anderste wat 'n golfdag gehad het onlangs is ons engel vanoggend. Hy is van Westcol Holdings en dit is André Bouget. Goeiemôre André. Môre baie, hoe gaan dit? Goed, dankie. Ons praat weer met André. Dis die tweede keer wat hulle vir ons 'n angel is. So you've got good news for her. We heard about your situation and we would like to provide you with 50,000 rand in cash that we are sure will contribute to your efforts of looking after these babies. Well, that is just, I'm awestruck. That is just the most wonderful news. I don't know what to say, really. That is just great. It's awesome. It's our pleasure, and I really hope it goes to alleviating your situation somewhat. I know it doesn't fix all your problems, but I'm sure it will help. It will go some way to sort. That will definitely last us a couple of months to cover our expenses regarding these babies. So that is definitely going to help a lot. You will never know how much. It's going to help a lot. Thanks very much, Talita, and keep up your good work. We're proud of you. Huis Kabot is afhanklik van die gemeenskap vir donasies en skenkings. Sonder die hulp van die gemeenskap is dit nie vir ons moontlik om hierdie babatjies te versorg en vir hulle tuis te gee waar hulle kan voel hulle is geliefd en versorg en kossies en so meer wat ons almal nodig het nie. En dan wil ek vir Jacaranda, Good Morning Angels en Westcol baie dankie sê namens Huis Kabot en hierdie babatjies vir hierdie ruim donasies skenking wat hulle vir ons gee. Daarsonder is dit nie vir ons moontlik nie om hierdie kinders te versorg nie.